In die vorige sessie het ek gesê dat die lewe 'n proses is en dat ons die proses moet geniet en nie net die insidente wat op ons pad kom moet geniet of dat dit ons spoetjie dat ons die lewe nie geniet nie. Die hele proses is 'n wonderlike ervaring. En vandag begin ons met hierdie proses en die proses begin by gevaarligte wat ons raak sien. Die gevaarligte wat op die paneelbord verskyn van 'n kar, sê daar is iets fout in die engine. Dit is nie dat ek nou net die liggie kan toeplak en dan gaan alles net weg nie. Hierdie gevaarligte is 'n aanduiding dat daar iets dieper onderliggend fout is en dat daar 'n probleem is. En kom ons gaan kyk verder na hierdie gevaarligte. Van dit kan wees biddeloosheid en liefdeloosheid. Hier meer woede-uitbarstings, as ek nog steeds met bitterheid en wraakgedagtes rondloop, as ek jaloesie het, skinder. Ek lees nou die dag 'n boek dat ons mense, veral Christene, so maklik ander kritiseer en een sonde eintlik verhef bo 'n ander. Terwyl skinder nie altyd as 'n liefdeloosheid, nie as verkeerd gesien word nie. Stil, stuipe, dis wanneer ek weier om te praat en ek sit net daar in my hoekie, of soos wat ek baie keer gespot het oor myself, is dat ek 'n spysbubbel het. En later het ek uitgevind, dis eintlik maar 'n verdedigingsmeganisme. Angs, skeidingsangs, stres, vrese, vrees vir verlies en bekommernisse. Onthou, dit wat ek nou noem, is soos daai rooi liggie wat aankom, wat sê, daar is iets dieper in die engine, of dis hierdie rooi kruisie op daai reghoek van ons, wat aan die oranje kruisie koppel, maar ons moet die oranje kruisie en die gebeure vind, of die Heilige Gees moet ons help. Hierdie sessie gaan net oor wat is moontlike gevaarligte, wat vir myself kan sê, hier is iets fout. Perfeksionisme. Nou as ek perfeksionisme gebruik, dan is dit nie soos wat baie mense dit in die algemeen gebruik nie. Perfeksionisme is soos wat ek baie keer in my lewe was. Ek het gewerk vir goedkeuring. Waarom? Omdat ek aan verwerping gelei het. Perfeksionisme is volgens my definisie nie iemand wat hulle werk perfek en mooi wil doen, omdat dit hulle persoonlikheid is nie. Perfeksionisme is eintlik 'n siekte, waar mense werk, sodat hulle erkenning kan kry. Hulle probeer so netjies as moontlik wees, om erkenning te kry, of so hard as moontlik werk, om erkenning te kry. Prestasie gedrewe, gun ander niks nie, daai nydigheid, skaamte of shame. Skaamte of shame is, wanneer ek sê, of ek voel, ek is nie goed genoeg nie. Jy kom in 'n geselskap en jy staan daar en dink, ja, ek is nie goed genoeg vir hierdie mense nie, of in die algemeen by die werk, ek is nie goed genoeg nie. Verwarring kom in, wanneer ek nie weet, hoekom ek iets gedoen het nie. Ek het besluit en ek het gedoen, maar ek het nie die vaagste benul, hoekom het ek dit gedoen, en hoe ek daarby uitgekom het nie. Welis is 'n groot, amper kan ek sê, siekte van ons tyd. Vrye seks, pornografie, wellustige gedagtes. Die gedagte is nie die probleem nie, dis wat ek met daai gedagte maak. Jy weet, ons kyk so graag flieks, en baie keer flieks met 'n hoë ouderdom beperking, het goed in, wat nie goed is vir ons gedagtewêreld nie. En ek gaan nie nou vreeslik uitbrei daaroor nie, anders word hierdie video te lank. Verskeie ander forme van verslawings en eetverslawings. Hoekom is ek so verslaaf aan hierdie dinge? Iets dieper, vra vir vergenoegdheid, of wil bevredig word, en ek moet gaan uitvind wat dit is. Met ander woorde, dit wat ek nou hierbo genoem het, is alles verdedigingsmeganismes. Dit hou my aan die gang,
Maar dit is soos om die rooi liggie op die paneelbord toe te plak en nie aandag te gee aan die engine nie. Die probleem is, by ons is, daar is soos 'n firewall, soos in rekenaars, tussen hart en verstand. Ons gaan soek so baie in ons verstand, soos ek ook, gaan sit baie en dink, waar kom hierdie ding vandaan? Terwyl ek eintlik by die Heilige Gees moet gaan sit, want Satan plant sy leuns, of saad van sy leuns in ons harte. Dit is soos die mind drive is my verstand en die hard drive is my hart. En tussen dit is daar 'n firewall, hulle kan nie met mekaar praat nie. Net die Heilige Gees kan vir my openbaar wat dit is, watter leuen het Satan oor my in my hart geplaas. En ons kan net hoor as Vader dit deur sy Gees openbaar. Johannes 5 vers 19 tot 20 sê Jesus, ek doen net wat ek die Vader sien doen. Ek het vanmôre weer so daaroor gebid, Here, hoe kan dit in my lewe waar word? Dat ek net doen wat die Vader doen. Net sê wat die Vader wil hê ek moet sê. Weet jy, en ek en jy het daai selfde verhouding as wat Jesus en Vader gehad het deur die Heilige Gees. Ek het daai selfde verhouding met die Here Jesus deur sy Gees. Ek moet tyd gee vir stil word. Ek moet my hart oopstel vir die Heilige Gees. Want Vader wil kom, hy wil leuns vervang met die waarheid. As ek die waarheid kan snap, op die waarheid geopenbaar word, dan kom daar rus in my hart. Liefdeloosheid wil hy met liefde vervang. En dan donkerheid, by baie persone wat ons in terapie bygesit het, as hulle oë aan die einde toegemaak het, na die hele proses, dan sê hulle, waar daar dis nagdonker, en daar's nou lig. Dit is wat die Heilige Gees kan doen. Want hierdie gevaarligte is net simptome. Maar die vraag is nou, wat is die wortel? Waar in die engine is die fout? En hoe hanteer ek hierdie gevaarligte? Die groot ding is, wat ek vir myself altyd sê, as dit 'n emosie is, of sonde, of wat ook al is, stop. Heilige Gees, neem asseblief hierdie situasie oor. Neem beheer oor hierdie situasie. Hoe moet ek dit hanteer? En dan vra ek vir die Heilige Gees, wys my wat die wortel is van hierdie optrede van my, of hierdie emosie wat so buite beheer is van my. Ek wil hê dat jy hierdie toepassing moet doen, en ek het dit ook op die werkblad gesit. Stop eers, en dan neem jy jou joernaal, of 'n stuk papier, en jy kry vir jou 'n plek, waar jy stil kan wees, en alleen kan word. En dan bid jy. Ek het hier 'n gebed geskryf, Heilige Gees, openbaar aan my enige gevaarligte, wat ek dalk nie raak sien nie. Indien ek tans in 'n siklus van vernietiging is, sal U dit asseblief vir my wys. En dan sit ek rustig, en ek laat toe dat die Heilige Gees aan my openbaar, of daar iets is, en dan skryf ek dit neer. En ek het hier gesê, moenie gaan krap, waar dit nie juk nie. Moenie goed gaan soek, as dit nie daar is nie. Nou ja, ek hoop dat jy in die Heilige Gees gevaarligte sal raak sien, wat vir jou sê, iewers in jou lewe, het daar iets gebeur, of het iemand iets aan jou gedoen, wat jy nog nie hanteer het nie, jy het nog nie vrede en rus daaroor nie. Mag die Here jou in hierdie sessie, as jy eenkant gaan wees, lei, tot ons weer gesels in die volgende sessie, gesels ons verder oor hierdie proses. Mag die Heilige Gees jou beskerm in hierdie hele proses. Mooi loop.